ons raak stil voor die Here. So sê die Here jou verlosser, die Heilige van Israel. Ek is die Here jou God wat jou leer wat heilsaam is en wat jou lei op die weg wat jy moet gaan. Geliefde gemeente, genade en vrede word vir julle vermeerder deur die kennis van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons antwoord op die groet van die Here vanmôre en jy kan oopmaak by Gesang 43. Gesang 43, ons gaan saam sing daarvan die eerste en die derde vers. Vers 3 sê, wek in ons liefde, o Heer, vir u waarheid. Waarheid gee insig, dit versterk en dit maak vry. U is die waarheid, die weg en die lewe. U woon in ons en laat ons in u bly. Vers 1 en 3, Gesang 43. Geliefdes, nadat ons vanmôre na die Here se wet geluister het, gaan ons skuld voor die Here bely deur Psalm 25, die 2de en die 5de vers, sittende saam te sing. Psalm 25, die 2de en die 5de vers. Geliefdes, vanoggend het ons die voorreg om die hervorming te herdenk. Die geleentheid toe manne soos Martin Luther hulle ongelukkigheid met die Rooms-Katolieke Kerk te kenne gegee het, omdat hulle die waarheid van die woord verdraai het en onder andere dit gedoen het deur die 95 stellings wat hy aan die kerkdeur van Wittenberg vasgespijker het. Een van die groot probleme wat die hervormers met die Rooms-Katolieke Kerk se leer oor die skrif gehad het, was dat die Rooms-Katolieke Kerk geleer het in daardie jare
dat 'n mens vir jou sondes kan betaal, of deur geld, of deur goeie dinge te doen, alles maniere waarop jy op een of ander manier kan opmaak. Hulle het met ander woorde 'n nuwe soort wettisisme verkondig, 'n nuwe wet waaraan voldoen moet word, waarvan ons al reeds in die Bybelse tyd gelees het. En as ons dan na die Here se wet luister, dan hoor ons reeds in die Ou Testament dat die Here sy wet nie bedoel het as 'n klomp reëls en regulasies wat jy moet nakom sodat jy in God se goeie boekies kan kom nie, of gered kan word nie. Die Here gee sy wet vir ons sodat ons hom daardeur kan lief hê. En daarom lees ek vir ons vanmôre die Here se wet saam uit Deuteronomium 6 uit. Hoor Israel, die Here onse God is 'n enige Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. En dan omdat jy die Here nou so lief het, en hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees. En jy moet dit jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit, en as jy op pad is, en as jy gaan lê, en as jy opstaan. Ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand, en dit moet as 'n voorhoofsband tussen jou oë wees. En jy moet dit op die deurposte van jou huis en op jou poorte skrywe. Met ander woorde, die Here se wet, ons liefde vir die Here behoort uitgeleef te word elke oomblik van die dag. Dit behoort ingeskerp te word by ons kinders. Dit behoort te funksioneer daar waar ek werk, op my deurposte. Met ander woorde, my huis moet volgens hierdie wet van die Here en my liefde vir die Here ingerig word, maar ook op die stadspoorte moet dit geskrywe word. In die instellings van die samelewing waarin ons betrokke is, behoort die wet van die Here te geld. Kom ons sing nou ons skuldbelydenis Psalm 25, die 5de vers. Die 2de en die 5de vers.
9 en 10 gee die Here vir ons vanmôre 'n woord van genade. Wanneer hy sê, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Wie egter op grond van sy eie geregtigheid, met ander woorde die dinge wat hy doen, vir God probeer beïndruk en hoop om daardeur God se guns te wen, moet onthou dat die Here ook in Romeine 3 vers 20 vir ons leer, dat niemand uit die werke van die wet geregverdig sal word nie. Geliefdes, ons gaan nou ons belydenis van ons geloof doen in God drie-enig, 'n belydenis wat ook gegrond is op dit wat in die Here se woord staan. En ek vra dat u nou sal staan en saam met my die 12 artikels in u hart sal spreek. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Jy kan weer sit. Geliefdes, jy kan die woord van die Here oopmaak vanmôre by Romeine hoofstuk 10. Romeine 10, ons gaan saam lees vanaf die eerste vers. Broeders, die verlange van my hart en die gebed wat ek tot God vir Israel doen, is tot hulle redding. Want ek getuig van hulle, dat hulle 'n ywer vir God het, maar sonder kennis. Want omdat hulle die geregtigheid van God nie ken nie, en hulle eie geregtigheid probeer oprig, het hulle wel aan die geregtigheid van God nie onderwerp nie. Want Christus is die einde van die wet tot geregtigheid vir elkeen wat glo. Want Moses beskryf die geregtigheid wat uit die wet is. Die mens wat hierdie dinge doen, sal daardeur lewe. Maar die geregtigheid wat uit die geloof is, sê dit: moenie in jou hart sê, wie sal in die hemel opvaar, naamlik om Christus af te bring, of wie sal in die afgrond neerdal, naamlik om Christus uit die dode op te bring. Maar wat sê dit? Naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Want die skrif sê, elkeen wat in hom glo, sal nie beskaam word nie. Want daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie. Dieselfde Here tog is Here van almal en is ryk oor almal wat hom aanroep. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word.
hoe kan hulle hom dan aanroep in wie hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? En hoe kan hulle preek as hulle nie gestuur word nie? Soos geskrywe is, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig, van die wat die evangelie van die goeie verkondig. Maar hulle was nie almal gehoorsaam aan die evangelie nie, want Jesaja sê, Here, wie het ons prediking geglo? Die geloof is dus uit die gehoor. En die gehoor is deur die woord van God. Maar ek sê, het julle miskien nie gehoor nie? Ja, seker. Oor die hele aarde het hulle stem uitgegaan en tot by die eindes van die wêreld hulle woorde. Maar ek vra, het Israel dit miskien nie verstaan nie? Ten eerste sê Moses, ek sal julle jaloers maak op die wat geen volk is nie, en ek sal julle toorn opwek teen 'n onverstandige volk. En Jesaja durf self sê, ek het my laat vind deur die wat my nie gesoek het nie. Ek het verskyn aan die wat na my nie gevra het nie. Maar van Israel sê hy, die hele dag het ek my hande uitgebrei na 'n ongehoorsame en teesprekende volk. Dit is die woord van die Here. Geliefdes, ons teksvers by die bediening van die woord vanmôre is vers 14. Hoe kan hulle hom dan aanroep in wie hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? Ons gaan nou vir die Here vra om hierdie gedeelte vir ons verder te ontsluit. Ons gaan dit van hom bid deur die sing van Gesang 89. Al twee die verse van Gesang 89. Ons doen dit staande en ons sing dit as ons gebed om verligting by die woord. Geliefde gemeente van ons Here Jesus Christus. Wanneer 'n mens deesdae skool toe gaan en jy stuur jou klein seentjie vir die eerste keer, dan sy eerste kennisname met rugby, deesdae dat hulle billetjie rugby begin speel. Nou weet ek nie wie van u het al ooit probeer om daai kleintjies te leer om rugby te speel. Ek dink die billetjie afrigters is seker van die beste afrigters in die land.
Want om vir daai kleintjies wat eintlik nog niks weet van rugby af nie te leer, is seker een van die grootste uitdagings wat daar is. Dis meestal chaos. Partykeer so bietjie georden, maar nog steeds chaos. Daar's gewoonlik groot entoesiasme en baie ywer want ons gaan nou rugby speel. Maar bloot vir daai kindertjies sekere basiese beginsels oor rugby te leer, soos byvoorbeeld, sien julle hierdie is 'n rugbybal, dit is waarmee ons rugby speel. Sien julle daai pale wat soos 'n H lyk daar aan die einde van die rugbyveld? Dit noem 'n mens rugbypale en daaronder is 'n streep, dis waar 'n mens 'n 3 gaan druk. Dit is hoe 'n mens iemand anders duik en dit is hoe jy die bal vir mekaar uitgee. As jy bloot hierdie basiese beginsels vir die kleintjies leer en jy sê vir hulle, nou goed, dan gaan julle gaan speel rugby. Dan gaan hulle nog steeds net so entoesiasties wees. Hulle gaan ten minste weet wat is 'n rugbybal en wat is 'n rugbypale, maar hulle gaan nog steeds nie weet hoe om rugby te speel nie. Want selfs al het hulle hierdie basiese kennis, selfs al het daardie afrigters van die billetjiespan al baie tyd met hulle gespandeer om daardie vaardighede by hulle in te dril, dan kom 'n mens by so 'n billetjie rugbywedstryd, dan vang een ook hierdie bal en hardloop hy na sy eie doellyn. Of hy duik sommer sy eie span maak. Of hy sien doel voor as hy maatjie en hy gooi sommer van die bal vorentoe uit. Basiese, oppervlakkige kennis gaan nog nie van so 'n klein seentjie 'n goeie rugbyspeler maak nie. Wat nodig is om insig te hê in die spel. Jy moet rugby verstaan voor jy rugby kan speel. Maar dit begin by die basiese kennis. Want sonder die basiese kennis sal jy nooit insig in die spel kan ontwikkel nie. En sonder insig in die spel sal niemand ooit 'n volwaardige rugbyspeler kan wees nie. Iets hiervan, geliefdes, is ook waar in ons geestelike lewens. Sonder kennis van die woord en veral sonder insig in God se woord is ware geloof en vrugbare Christendom nie moontlik nie. Geliefdes, op hierdie hervormingssondag gaan ons stil staan by die invloed wat die reformatie op die onderwys gehad het. In die besonder die reformatore se beklemtoning van kennis van God se woord as die basis of die fundament vir 'n ware geloof in Jesus Christus. Wanneer 'n mens die boek Romeine lees, dan val dit 'n mens nogal op dat Paulus nie baie sagkens met sy eie volksgenote omgaan nie. Hy skryf nogal gereeld vir die Jode en dan is hy nogal hardop op hulle oor die dinge wat hulle partykeer glo en die verskillende godsdienstige sienings wat hulle gehad het wat verkeerd was. Hy doen dit nie net omdat hy hulle wil bykom en hulle wil veroordeel nie. Nee, hy spreek juis hulle verkeerde sienings aan omdat hy soveel vir hulle omgee. Lees nou maar byvoorbeeld hier in vers 1, as hy sê, broeders, dit is my begeerte, dit is die gebed van my hart, dat julle gered moet word. Hy is natuurlik nie negatief oor alles wat sy volksgenote doen nie. In vers 2 sê hy, en hy prys hulle eintlik, hy sê, as ek na julle kyk in die manier hoe julle godsdienst beoefen, dan tel ek by julle 'n groot ywerigheid op om die Here te dien. Hulle was baie gretig en entoesiasties. Maar die probleem was dat daardie ywer en entoesiasme van hulle nie aangevuur is deur hulle kennis van wie God is en wat hy vir hulle gedoen het nie. Hulle was in 'n sekere sin soos 'n klomp klein seentjies wat wil kom rugby speel. Baie opgewonde, baie entoesiasties om dit te doen, maar hulle het nie geweet wat aangaan nie. Vers 3 verduidelik vir ons watter kennis het dan by hulle ontbreek. Wat het hulle nie geweet nie? Hulle het die geregtigheid van God nie geken nie.
Wanneer Paulus sê dat hulle God se geregtigheid nie geken het nie, dan bedoel hy eintlik dat hulle dit nie verstaan het nie. Hulle het nie insig gehad in God se verlossingsplan nie. Want hulle het beskik oor die basiese kennis. Die Jode was nie onkundig nie. Die Jode het die Ou Testament gehad, hulle het die Ou Testament geken, hulle het die wet, die profete en die geskrifte gehad en hulle het baie goed geken. Die Jode het geweet van die Here Jesus wat op aarde was. 'n Klomp van hulle was bymekaar gewees toe die Here Jesus gekruisig is. Hulle weet dus ook dat hy gesterf het. En hulle het ook gehoor hoe dat sy apostels verkondig dat hy opgestaan het uit die dood uit. Maar hulle probleem was, hulle het nie insig, hulle het nie verstaan, hoe bring ek dit wat God in die Ou Testament vir my gesê het, uit by dit wat Jesus Christus uiteindelik vir ons kom doen het nie. En die gevolg hiervan, broers en susters, was dat hulle die spel op hulle eie manier begin speel het. As hulle insig gehad het in God se geregtigheid, sou hulle verstaan het dat die Here Jesus kom betaal het vir al ons sondes en dat hy in die plek van sy volk gehoorsaam was soos wat God geëis het. Want hier kom hulle en hulle het hulle eie vorm van geregtigheid. Hulle probeer die wet van die Here nakom. Hulle bly by die wet vassteek en sê as ek gered wil word, dan moet ek die wet volkome onderhou. Terwyl die Here Jesus eintlik in ons plek die wet volkome onderhou het, sodat ons nou maar net in hom kan glo. Want dis wat Paulus sê, wie in hom glo, hoef nie meer die wet te onderhou om daardeur gered te word nie. Ja, daar is nou vir ons ander motivering om die wet te onderhou, maar definitief nie om gered te word daardeur nie. En omdat die Jode dit nie verstaan het nie, het hulle steeds op hulle eie manier probeer betaal. Gehoop, hulle kan met hulle gehoorsaamheid op een of ander manier vir God beïndruk, sodat as hulle dalk eendag sterf en die Here moet ontmoet, dat dalk 'n kans is dat die Here vir hulle sal sê, mooi so, julle het goed genoeg geleef om in te gaan in die koninkryk van die hemel. Hulle het nie Paulus se insig van Romeine 3 vers 20 gehad, waar hy sê dat niemand deur die werke van die wet geregverdig kan word nie. Nou gedurende die middeleeue en die tyd van die reformatie, broers en susters, het daar 'n soortgelyke onkunde onder die kerkvolk van die dag geheers. In daardie jare was die opvoedingsstelsel, die skoolstelsel baie gebrekkig gewees. Onderwys was meestal beperk gewees tot dit wat jy maar by die kerk geleer het. En dit wat jy by die kerk geleer het, was net gerig daarop, op ouens wat besluit het, hulle wil eendag 'n beroep in die kerklike lewe maak. Hulle wil 'n monnik word of 'n priester word. Dis al waaroor die onderrig gegaan het. Baie min kinders het toegang gehad tot basiese onderwys. Meisiekinders is byvoorbeeld glad nie toegelaat om skool te gaan en iets te leer nie. En dit was hoofsaaklik ook maar net die rykes en die vooraanstaandes van die samelewing, wie se kinders of se seuns dan die voorreg gehad het om tog te kon leer. Die gevolg hiervan was dat die meeste lidmate van die kerk tot 'n groot mate ongeletterd was. Hulle kon nie lees nie, hulle kon nie skryf nie. So buiten dat hulle nie die Bybel geken het nie, kon hulle nie die Bybel lees om hom te leer ken nie. Wat nog te sê, insig te hê in die Here se woord. Hulle het nie die vaardighede gehad om, as hulle dalk die Bybel gehad het om te lees, ook logies te kan beredeneer en sekere dinge bymekaar te kan sit en te kan sê, dit is wat die Here vir ons besig is om te sê nie. Soos by die Jode in Paulus se tyd was daar egter 'n groot ywer gewees om God te dien. Maar hierdie ongeletterdheid en onkunde van die gemiddelde lidmate het daartoe bygedra dat hulle ook nie God se geregtigheid of God se plan vir ons verlossing regtig verstaan het nie. Hulle het nie geweet dat Jesus Christus klaar vir
al ons oortredinge betaal het aan die kruis op Golgotha nie. Hulle het nie geweet dat Jesus Christus in ons plek gehoorsaam was aan die wet van die Here nie. Hulle het maar geglo wat die kerk vir hulle geleer het, maar dit was die enigste toegang wat hulle gehad het tot die Here se woord. Dit wat die kerk hulle dus geleer het, was wat hulle geweet het. En die kerk van daardie tyd het vir hulle geleer, as jy van jou sondes ontslae wil raak, kom bieg dit teenoor die priester, en dan sal die priester vir jou sê wat jy kan gaan doen om te betaal vir jou sondes. Partykeer moes jy die Onse Vader 'n paar keer opsê, partykeer moes jy sekere gebede gaan opsê, partykeer moes jy geld, in meeste gevalle moes jy geld betaal het, 'n sekere bedrag geld wat deur die priester bepaal is, gaan betaal na mate die grootte van jou sonde, sodat jou sondes vergewe kan word. Net soos die Jode in Paulus se tyd, het die kerk 'n teologie van werke verkondig. 'n eie vorm van betaling, 'n eie soort geregtigheid. Twee dinge dus gebeur. Weens die mense se ongeletterdheid het die woord van God nie meer die middelpunt van mense se lewens uitgemaak nie. Want hulle kon nie die Bybel lees nie. Hulle het nie die Bybelse waarhede geken nie, en daarom het hulle ook nie insig gehad in God se verlossingsplan vir die mensdom nie. En dit het ook verder daartoe gelei tot die tweede saak, dat die Bybel nie meer die hoogste gesag in hulle lewens gehad het nie. Hulle het maar geluister en geglo wat die kerk vir hulle geleer het. Want hulle het nie die Bybel eers geken sodat hulle kon sê, kom ek hoor wat sê hulle in die kerk en ek gaan meet dit aan die Bybel nie, want hulle het niks gehad om dit aan te meet nie. Hulle het nie verstaan hoe kon hulle dit meet aan die Bybel nie, want hulle het nie insig gehad nie. Dit het daartoe gelei dat die mense baie godsdienstig was, maar miskien nie altyd so gelowig was nie. In 'n sin, geliefdes, het Martin Luther met dieselfde saak gesukkel. Nou die verskil met Martin Luther was, hy was daarom nie ongeletterd gewees nie. Want hy was 'n monnik gewees wat toegang gehad het tot die Bybel en hy het baie kennis oor die Bybel gehad. Maar tot op 'n sekere punt in sy lewe het Martin Luther ook nog nie verstaan, nog nie insig gehad nie. Want hy het geworstel met hierdie gedagte, hy het gestoei daarmee, hy het vir die Here kwaad geraak, hy het vir die duiwel kwaad geraak. Want wat hy geleer is, as jy gered wil word, moet jy goed lewe. Dis jou betaling. En hoe meer Luther probeer het om goed te lewe, en hy het baie hard probeer om goed te lewe, hoe meer het hy besef, ek kan nie. Hoe harder ek probeer, hoe minder kry ek dit reg. Sodat Luther uiteindelik uitgeroep het in wanhoop, waar sal ek 'n genadige God kry? Hy het eintlik 'n begeerte gehad na die boodskap van die woord. Hy het 'n begeerte gehad na insig as hy vra, waar sal ek 'n genadige God kry? Waar sal ek 'n God kry wat vir my sê, weet jy wat, dit gaan nie oor wat jy doen nie. Dit gaan oor wat ek doen. Wanneer ons na ons onderwysstelsel kyk, broers en susters, in Suid-Afrika, dan is die hartseer werklikheid dat ons stadig maar seker op dieselfde traject begin beweeg as in die middeleeue. Kinders op skool doen baie kennis op oor baie dinge, maar die woord van God staan nie meer sentraal nie. Die Bybel en die Christelike godsdiens word hanteer soos enige ander godsdiens op 'n gelyke voet, sodat ek hoor dat daar by sekere skole dit nou al so ver gaan is dat daar op maandagooggende kom open 'n dominee
Op Dinsdagoggende kom open die imam van die moslems. Op Woensdagoggende kom open die boeddhiste priester, of wie ook al. En so kry elkeen 'n beurt, want sien, as die woord nie meer sentraal staan nie, dan staan God nie meer sentraal nie, en dan hanteer ons Christendom maar op dieselfde vlak as al die ander godsdienste. Wat die Bybel sê, het nie meer die finale en die belangrikste woord te spreek in ons lewens en in ons kinders se lewens nie. Ons kinders het baie kennis, maar hulle ken nie meer die Bybel nie. Hulle word baie dinge oor die Bybel en oor Christendom geleer, maar hulle opvoeding op skool is nie meer daarop gerig om insig te kry in God se verlossingsplan vir die wêreld nie. Dan het ons gefaal. As ons nie gaan keer nie, broers en susters, gaan ons dalk ook eindig met 'n groot ywer en entoesiasme om die Here te dien onder ons kinders, maar waar hartskennis ontbreek. In 'n sin is dit klaar besig om te gebeur. Omdat ons nie meer die Bybel ken en insig in God se verlossingsplan het nie, probeer mense hulle eie vorm van geregtigheid oprig, soos die Jode gedoen het. 'n Geregtigheid waarin erkenning van my sonde, belydenis van my sonde, nie meer nodig is nie. Want is daar nog iets so sonde? En dit wat vir jou reg is vir jou reg, wat vir my reg is vir my reg. Sonde het 'n relatiewe begrip geword. En as daar nie meer iets so sonde in die lewe is nie, hoekom het ons dan nog die Here Jesus nodig wat vir ons sonde moes kom sterf? Nee, solank ons net goed lewe. Solank jy net jou andersheid omhels en daarmee vrede maak. Nie diskrimineer teen ander mense nie, nie onverdraagsaam is teenoor ander nie, dan sal jy vir God aanvaarbaar wees. Wat is dit anders as 'n eie geregtigheid? Heeltemal in stryd met die Bybel. En so, broers en susters, kweek ons 'n ongelowige geslag. Daarom is dit nodig dat ons vanoggend opnuut luister na wat God vir ons in hierdie gedeelte sê oor die belangrikheid van kennis. Kennis van God se woord behoort daarop gerig te wees om insig te gee in God se verlossingsplan, want dit lei tot ware geloof. Vers 9 stel Paulus hier die doelwit van die kennis. Hy sê, as jy met jou mond bely dat die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, dan sal jy gered word. Dis die doelwit van kennis. Dis hoekom ons hierdie dinge vir ons kinders leer. Die doel is dus om ons kinders te bring by 'n punt waar hulle nie net vir ons al die Bybelstories baie mooi kan vertel en kan sê wat het daar gebeur nie, maar ons wil ons kinders bring by 'n punt waar hulle vir my kan sê, pappa, ek het vandag gelees van die 10de plaag en ek het iets geleer van Jesus Christus wat aan die kruis gesterf het. Dis insig. Ons ken daardie prentjies in die Bybel waar ons, nie in die Bybel nie, maar wat die kinders baie keer het, wat hulle sulke lettertjies het, syfertjies het wat hulle met mekaar verbind om die prentjie uiteindelik te kan sien. Dis wat insig beteken. Dit is waar ons kinders wil kry, dis waar ons hulle wil bring, om daardie punte aan mekaar te verbind en te kan sê, ek verstaan dit. Sonder kennis van die Bybel wat oorgedra word, sal daar nie insig wees nie. Mense sal nie verstaan
dat Jesus Christus alreeds alles gedoen het en dat ek nie nodig het om enigiets te doen om God te beïndruk nie. En daar sal nie ware geloof wees nie. Hoor net hoe logies sit Paulus dit uiteen in ons teksvers. Hy vra. Hy sê die doelwit is, ons wil mense bring om te glo. Maar nou oor sy logika. Hoe kan hulle hom dan aanroep, as hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle in hom glo, as hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor, sonder een wat preek? Al die kennis wat ons vir ons kinders leer, behoort gerig te wees om ons kinders in verwondering te bring oor die God van die heelal. En vir dit wat hy vir ons gedoen het in Jesus Christus, sodat hulle uiteindelik tot geloof kan kom en die waarhede van die woord hulle eie kan maak. Maar is dit dan nie die taak van die kerk nie? Wonder u dalk nou. Natuurlik is dit die taak van die kerk, want die Here Jesus het aan die kerk die opdrag gegee en gesê, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle geleer het. Maar die belangriker vraag is dalk eerder, wie is die kerk? En waar werk die kerk? Waar doen die kerk dit wat die Here van ons vra? Die kerk, broers en susters, is nie hierdie gebou nie. Die kerk is nie die dominee of die kerkraad nie. Die kerk is u en ek, wat elkeen deel van die liggaam van Jesus Christus is. En ons het die opdrag om die nasies te gaan leer. Waar behoort die kerk dus te werk? Nie net hier by die kerk nie. Nie net as ons Sondag hier by mekaar is nie. Dit is nie die enigste geleentheid wat ons het om kennis oor te dra nie. Die Here Jesus het hierdie opdrag sekerlik nie beperk tot verbondsonderrig op 'n Sondag nie. En leer hy ons nie in Deuteronomium 6 vers 7 dat ons hierdie insig in God se verlossingsplan by ons kinders behoort in te skerp. Wanneer? Wanneer ons in ons huis sit en as ons op pad is en as ons gaan lê en as ons opstaan. Oralster, hy gaan selfs verder. Hy sê bind dit as 'n teken tussen jou voorhoof, dit moet tussen jou denke regeer, dit moet op jou hand geskryf wees, daar waar jy werk, daar moet hierdie insig geleer word. Maar dit moet ook op jou stadspoorte geskryf word. Dit beteken daar in die samelewing waar ons betrokke is, plekke soos skole en universiteite, daar behoort dit ook te gebeur. Roep die Here ons dan nie juis om suurdeeg te wees, die geliefdes. Sonder kennis en in die besonder insig in God se woord, kon 2 van die slagspreuke van die reformatie, wat deel van die fondasie is van dit wat ons glo, eintlik in gedrang. Want as jy nie kennis oor God se woord het nie, kom die eerste een sola scriptura, die skrif alleen in gedrang, want sonder kennis gaan die skrif vir jou niks beteken nie. En die volgende een wat in gedrang kom, wanneer die skrif in gedrang is sola fidei, wat beteken deur die geloof alleen. En dit het die hervormers ook besef, en daarom het die hervorming so 'n geweldige invloed op die skoolstelsel gehad. Broers en susters, die doel van opvoeding behoort nie net die blote weergee van koue feite te wees nie. Dit wat ek my kind leer by die huis, die rede waarom ek haar skool toe of selfs universiteit toe stuur, behoort nie in die eerste plek te wees sodat hulle eendag vir hulle self 'n lewe kan maak nie. Want wat help dit jou kind kan vir homself eendag 'n lewe maak? Maar hy het nie die lewe nie. Wat help dit jy weet vreeslik baie oor die wetenskap en die natuur, maar jy erken nie die skepper en die onderhouer van dit alles nie?
Die hervormers het die noodsaaklikheid van opvoeding vir alle kinders besef en daarom het al die groot leiers van die reformatie, Luther, Calvin, Melanchthon, Butzer, Zwingli, baie klem gelê op 'n behoorlike opvoedingsstelsel vir alle kinders. As gevolg van die reformatie het meisiekinders ook vir die eerste keer toegang gekry tot onderrig. Dit was vir die hervormers belangrik dat kinders onderrig moes ontvang sodat hulle vir hulle self die Bybel kon lees, interpreteer en dit uiteindelik verstaan. En hulle het dus gevoel, elke vakgebied maak 'n bydrae. As jy byvoorbeeld die tale geleer het, dan die tale jou gehelp om die Bybel beter te verstaan, te kon ontleed, te kon interpreteer en te kon verstaan. Daarom moes kinders al die normale vakke leer, maar met die oog daarop om die Bybel beter te verstaan. Die hervormers sou dus nie tevrede gewees het net met 'n saalopening of 2 of met 'n godsdienstperiode hier en daar nie. Want die doel van opvoeding was om vir kinders kennis te gee en hulle insig in die woord te vermeerder, sodat hulle tot geloof in Jesus Christus kan kom. Dit was vir hulle die doelwit van onderrig. En om hierdie doel te bereik, is Paulus dus reg, geliefdes. Hoe kan hulle dit dan hoor sonder een wat preek? En met preek bedoel Paulus nie dat ons almal nou ewe skielik dominees moet word nie. Die woord preek beteken hier om te proklameer. En om te proklameer, iets te proklameer, gaan oor meer as om net 'n koue feit vir iemand weer te gee. Dit gaan daaroor dat ek met oortuiging die waarhede van die woord sal bevestig as waarheid. En as gevolg hiervan het Luther die taak en die roeping van die onderwyser en uiteindelik ook die professor wat moet klas gee by die universiteit so belangrik geag, dat hy gesê het, naas die roeping om 'n dominee te wees, is dit die heel belangrikste roeping wat enige iemand kan beklee. As hy nie dominee kon wees nie, dan is daar geen ander beroep waarin hy eerder sou wou staan nie. Maar vir die hervormers het die taak nie opgehou by die ouerhuis of selfs die skool nie. Calvin het self so ver gegaan as om in Genève 'n universiteit tot stand te bring waarin Christelike opvoeding tot op tersiêre vlak gevoer is. In die lig hiervan behoort ons dus selfs in ons keuse van 'n universiteit onsself die vraag af te vra: gaan hierdie universiteit en die invalshoeke wat hier by hierdie universiteit gebruik word, gaan hulle my kind leer? Gaan hulle my kind stimuleer tot 'n diepere insig van God en van sy verlossingsplan? Of gaan hulle dalk my kind net verder vervreem van God? Is dit dan nie wys om te gaan soek na 'n tersiêre instelling waar ek in God se lig vind vir my lewe nie? Geliefdes, uit wat God vir ons vanoggend gesê het, moet ons onsself afvra: is dit moontlik en is dit genoeg om ons kinders net die heel basiese reëls van die spel te leer, sonder dat hulle dit behoorlik verstaan? Gaan hulle nie dan maar die spel speel soos wat hulle goed dink nie? Is ons opdrag nie om hulle so te leer dat hulle oë kan oopgaan vir die verlossingsplan van Jesus Christus nie? Laat ons dan in die gees van die hervorming vers 17 onthou wat sê: die geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Want die Here Jesus waarsku ons in Matteus 18 vers 6: elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo laat struikel, dit is vir hom beter dat 'n meelsteen aan sy nek gehang word en hy wegsink in die diepte van die see.